So ek en Wenda gaan Januarie maand Kalahari toe en ons is so skam opgewonde besig om 'n klompie goedjies agter mekaar te kry en reg te kry vir dit. Ons besef Januarie gaan vrek warm wees daar. So ons kyk na 'n hele paar goedjies. Een van die goed wat vir my baie belangrik is banddruk. Veral wanneer jy in sandwêreld ry waar jy jou bande sag afblaas voor die tyd en ek het daarom besluit om van hierdie banddrukmonitors te koop. Die pakkie het nou vandag gekom by Takealot, so kom ons kyk 'n bietjie hoe lyk die ding en hoe werk hy. Hierdie tooltjie wat ek gebruik is Olfa. Dit is 'n boks oopmaker. Dit is een van ons suppliers wat hierdie ding aanhou, maar julle sien nou hoe eenvoudig werk dit en hy het daai beskermende dingetjie daar van plastiek wat maak dat jy nie iets kan oopsny nie. So ek sal graag 'n bietjie wil hoor wat sê julle, daar ek glo hier is 'n klompie kenners wat kyk na die ding. Ek het nou met 'n paar mense gepraat en opinies en menings gevra rondom die welfie, of jy die een moet koop wat binnekant in die band sit en of jy die een wat die los proppie bo-op. En ek glo elkeen het maar sy voor- en sy nadele. Op die ou einde van die dag het ek gegaan vir die een waarvan die welfdoppie buitekant sit. Sodat jy hom maklik kan ruil en al daai tipe van dingetjies. So laat weet my 'n bietjie wat sê julle? Ek het nou klaar gekoop, so maak nou nie saak, ek moet nou van hierdie een hou. So miskien het julle 'n paar beter planne as ek. Ons kyk. Is Tire Care se produk. Daai lyk of dit goedjies is wat hom moet plak. Hier sy boekie en sy instruksie. Ek aanvaar hierdie is om hom op die kar se dashboard vas te plak. Daai lyk soos 'n loknut wat jy gaan gebruik dat hulle nie jou welfies kan afsteel nie. Kry nogal 6 tubeless valves by. Nie gedink jy gaan dit by kry nie, maar oké. En dan hierso is die proppies met die sensors op. Ek sien nou net hulle is genommer. Daai is 5 en 6. Ek pak hy goedjies daar. 5 en 6. Daai is 2. Daai is 1. So 5 en 6 aanvaar ek gaan die waas in wees. 1 en 2 sal nou links voor en regs voor wees. Hierdie is 4. Wat seker daar sal wees en daai sal dan 3 wees. OK. Saam met dit het ek 'n charger kabeltjie. Dis 'n gewone USB-C charger. En hier is die monitor wat binne in jou voertuig kom. Nou mense, ek het op 'n stadium bitter baie met waans op grondpad gery. En ek sal vir julle sê, veral met 'n dubbel as wa. Ons kampwa is nie 'n dubbel as nie, maar veral met 'n dubbel as wa, as een van daai wiele pap raak, jy kom dit eers agter as dit te laat is op 'n grondpad. Grondpad hier baie geraas, jy hoor nie die ding nie, jy voel nie hy trek na 'n kant toe nie. En die volgende ding wat gebeur is 'n veerbreek gewoonlik. In die oomblik as 'n veerbreek, jou rim is daarmee heen, is groot skade. Is groot skade. Jou as buig, dis ja, ek kan vir julle lank besig hou met daai goedjies. En die belangrike ding is, jy wil nie langs die pad staan en die nuisance wees vir iemand anders wat daar verbykom nie. So in die volgende klip gaan ek vir julle wys hoe ek die installasie doen hiervan.